Dokter, dokter, daar's iets wat my bekeer. Dokter, dokter, ek het iets daaroor gelees. Mevrou, dis epikonders. Sê my, hoe word dit genees? Is dit dodelik? Sal ek lewe? Ag, mevrou, wees nie bevrees. U moet net rus. Waar kry ek kans? Doen oefening. Ek doen. Eet gesond. Ah, dis al wat help. Al wat help? Nee, dokter, jy verstaan nie. Ek was een tyd toch een nurse. Ek soek pille vir my kopseer. Ek soek pille om te slaap. Ek soek pille vir die ochend, vir die middag en die aand. So skryf op jou papierkie. Maak hou, want ek is laat. Tot ziens, my lieve dokter. Dokter, dankie vir jou raad. Toedels!